Wanneer jy by die hek inkom, loop reguit vorentoe en nie kant toe nie, na die juffrou wat jou koors gaan meet. Hou 'n duidelike 1.5 meter van mekaar. Nadat jou hande gesaniteer is, vat jou tas en loop reguit rugbyveld toe. Meneer Kobus se skoene is al deurgeloop. Juffrou Jana nader al boeke vir raad. Juffrou Lindy is al erg verveeld. Juffrou Janine tel die sekondes af. En juffrou Magda se koffie is al lankal koud. Ons soek oral na ons bakies. Meneer Stefan is al raad op. Juffrou Brigitte raak al een met die natuur. Juffrou Diana loop op en af, op en af. Meneer Piet sien nie eers meer kans vir visvang nie. En juffrou Carly kan dit ook nie meer hou nie. Ons almal wil weet, waar is ons bakies? Hallo. Waar is julle? Ons soek na julle. Juffrou Maryke soek die wêreld vol. Juffrou Mariet raak nou regtig ongeduldig. Juffrou Sylvia weet ook nie meer nie, maar juffrou Sanet bly op die uitkyk. So, wanneer julle uiteindelik terugkom, gaan die graad 4 en 5 leerders by ingang 5 inkom. Die graad 6 leerders gaan ook vir tyd en wyl by ingang 5 inkom totdat julle ingang gereed is. Wanneer jy by die skool inkom, gaan staan asseblief op 'n oop wit kol. Beweeg van hier af deur die voetpad. Nadat jy deur die voetpad is, word jou temperatuur gemeet. Nou word jou hande gesaniteer. Indien jou temperatuur te hoog is, sal 'n juffrou saam met jou stap na die wagarea toe. Wanneer jy weer afgekoel het, kan jy by die res van jou maats aansluit. Wanneer jy klaar ingeteken is, volg die roete na die graad 4 wagarea voor die kunsklas. Graad 5 en 6 leerders beweeg na die rugbyveld en as die klok lui, beweeg jy na jou registerklas. So kom, roer nou jou litte. Ons wag vir jou. Jy was lank genoeg nou by die huis gewees.